Die van die wat die Bybel saamgebring het, kan dit oopmaak by Psalm 20. Psalm 20. Kom ons sluit die oop. Here, vir die gawe van die woord eer en dank ons U. En dankie Here dat ons ook hierdie jaar kan uitgaan, maar ook kan begin in afhanklikheid van U woord. Met die gebed, Here, dat U met U woord ons sal lei en sal stuur en sal rig, sodat ons kan weet, Here, wat U wil en droom en plan ook vir ons is. Dankie Here vir die gawe van die woord, en dankie Here dat ons ook dit ons eie kan maak. Ontmoet ons vanaand deur die woord, o Heer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vir die koorleier, 'n psalm van Dawid. Mag die Here U gebed verhoor op die dag van nood. Mag die naam van die God van Jakob U beskerm. Mag hy U te hulp kom uit U heiligdom, U bystaan uit Sion. Mag hy al die graanoffers onthou en die brandoffers aanneemlik vind. Mag hy U gee wat U hart begeer en al die voornemens laat geluk. Ons sal juig oor die oorwinning in die naam van ons God, die vaandels ontplooi. Mag die Here alles gee wat U vra. Dit weet ek. Die Here sal in sy gesalfde die oorwinning gee. Uit die heilige hemel verhoor die Here sy gebed. Die Here gee deur sy groot mag aan hom die oorwinning. Sommige vertrou op strydwaans en ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here ons God. Hulle sal struikel en val, maar ons sal regop en vas bly staan. Here, gee tog aan die koning die oorwinning. Mag die Here ons gebed verhoor, wanneer ons na hom roep. Psalm 20 is saam met Psalm 21 en Psalm 18 psalms in die Bybel wat met oorlogtye verbind kan word. Dit is die liedere, dit is die gebede wat die gemeente sou gesing het voordat die koning sou uitvaar om oorlog te gaan maak teen sy teenstanders. Dit is 'n gebed, as ons mooi gaan kyk, die hele gemeente kom saam, die hele gemeente sing hierdie gebed, die hele gemeente kom in afhanklikheid voor God, die hele gemeente kom herinner, ons het ons graanoffers gebring, ons het ons brandoffers gebring, hulle probeer daarmee eintlik sê, ons was getrou Here, soos wat U van ons verwag, en nou gee ons oor aan U. Here, want ons weet, die oorwinning is net uit U hand uit. So dis wat kortom in hierdie psalm gebeur. Hier gaan dit nie so seer oor die vyand of die koning wat gaan oorlog maak nie, maar eerder oor die bidder wat voor God gaan staan en sê, Here, ons het U nodig in time of adversity. Dink ek is die mooi Engelse woord, Tom moet nou help, oom is nou die naaste Engelsman hier by ons. So dit is die hele ingesteldheid van hierdie gebed. Here, ek staan voor 'n krisis, Here, ek staan voor 'n onsekerheid, Here, ek staan voor 'n onduidelikheid, maar ek het U nodig hier. Want Here, vir dit wat hier voor lê, sien ek nie kans nie. Voor ons lê 2026 ID. Waarvoor staan ID? Wie wil raai? ID staan vir Anno Domini. As jy in die katholieke tradisie is, dan sal jy hoor dat hulle sal vandag sê, today is the 31st day of the year of the Lord 2025. Dis hoe hulle vir mekaar groet, dis hoe hulle oor toewyding praat, hulle staan vas op die gedagte, the year of the Lord. So, Anno Domini beteken die jaar van die Here. As ons dit Afrikaans sal maak en maklik verstaan, dan sal ons sê, hierdie jaar die Here sin. Want dis waarvoor ID staan. Hierdie jaar is die Here sin. Baie keer begin ons jaar op ons terme. Ons begin met ons planne, ons voornemens, ons idees, ons drome, ons wat ook al. En dan is dit asof die Here moet inskuif by ons plan.
die psalmdigter help ons met hierdie teks vanaand om te sê dat jy moet dalk hierdie ding anders benader. Jy moet dalk hierdie ding op 'n ander hoek bekyk, want dis eintlik nie joune nie. Is die Here se. Hierdie onsekerheid wat jy nou in die oë staar, hierdie oorwinning hieroor is die Here se. Die uitkoms hier is die Here se. Jy is eintlik maar die toeskouer en die meeloper in hierdie proses. Interessant genoeg dat wanneer 'n mens gaan lees wat die kommentatore oor hierdie gedeelte skryf, dan sê hulle, die koning het in hierdie psalm eintlik niks te doen nie. Hy's net die een wat bid voor in die gemeente. Want dit gaan nie so seer oor die koning wat gaan oorlog maak nie. Wat interessant is in hierdie psalm sal ons hoor dat die psalmdigter sê, of die gemeente sê, Here, ons sal in u naam die vaandels ontplooi. Nou in die Bybelse tyd, en in hierdie tyd toe hulle oorlog gemaak het, het hulle 'n vaandeldraer gehad. Hulle noem hom 'n flag bearer in Engels. Maar wat is interessant van 'n flag bearer? Flag bearer het nie 'n wapen gehad nie. In sy hande was nie 'n wapen nie. Hy het met die koning se vlag geloop. En as daai koning se vlag geval het, is die stryd verlore. Die Romeine, julle sal weet van daai arend wat op die paal is, en waar daai arend is, word daar gesê, waar hierdie arend sigbaar is, hier is Rome in beheer. Nou kom sê die psalmdigter 'n interessante ding, ten tye van oorlog, Here, ons gaan u vaandel ontplooi. Met ander woorde, Here, ek gaan nie beklei nie. Ek gaan u vlag hou vas. Ek gaan met die vaandel loop, al het ek 'n swaard of 'n spies of 'n knipmes hier in my sy. Ek dink meeste van ons boere sou met 'n Leatherman gestap het, maar ek meen, jou werk is om hierdie vlag op te hou. En wat is hierdie vlag? Die Here se naam. En hoe lyk daai vlag? Dis my getuienis wat ek uitleef, my getuienis wat ek uitdra. Om in die oorlog in te gaan, en te sê, nie my perd nie, en nie my strydwa nie, maar die Here. Hoeveel keer in ons eie lewe, as ons voor tye van onsekerheid kom, het ons 'n hele paar strydwaans en 'n hele paar perde wat ons eers wil loslaat. Want ons is mos, maar ek dink is ons ouers se skuld. Ons is groot gemaak in die lewe, my kind, niemand gaan agter jou kyk nie. Jy moet na jouself kyk. Niemand gaan jou beklei vir jou beklei nie, jy moet op jou eie voete kan staan. En ongelukkig dink ons, dit werk in ons geloofslewe ook so. God wil agter my kyk. Want dis wie hy is. Hy wil vir my sorg. Wil hê ek moet in sy voluit leef. Hy wil hê ek moet in oorgawe tot hom leef. Maar o hemel, ons rebelleer aan maar gereeld, want ons wil eers self. Hoe lyk ons gebede voor die jaar? Here, sal u my asseblief help dat ek in hierdie jaar kan? So oor wie gaan dit dan? Oor my. As ek 'n sukses van hierdie jaar wil maak, dan moet ek so begin leef. Nie my planne, of my sekuriteit, of my oulikheid, of my goedheid, of my skerpheid, of my wat ook al nie, Here, ek vertrou op u. Want Here, u is die enigste een wat weet wat in die agterkant van 2026 ID gaan gebeur. U weet waar lê vandag oor 'n jaar. Nou as ons dit bely met ons mond, né? Hoekom leef ons dit nie? Hoekom raak dit nie ons oortuiging nie? Hoekom raak dit nie ons ingesteldheid nie?
is ons nie, maar ook maar die sommige nie. Ons ken die lied, ons weet hoe die lied gaan, maar ek wil my eerder self. Ek wil eerder op my eie. Of eerder my gemak, my gerief, my plesier, my vooruitgang. Ons sien die goedjies bots bietjie met mekaar, né? Kom maar gereeld in opstand mekaar. Hemelvaart 2019. Toe staan Piet Blou hierbo. Toe sê hy 'n interessante ding. En dit sal my hele lewe lank by my bly. As jou droom vir jou lewe en God se droom vir jou lewe nie dieselfde is, sê jy moeilikheid. Dan is jy in die moeilikheid. Maar God gaan nie jou droom nie. Hy droom sy droom vir jou. So dit beteken, jy sit jou wapen in jou sak, en jy tel sy vaandel op, en jy loop met sy vaandel, want dis immers hoekom jy hier is, om sy naam te verheerlik, en te sorg dat daai vlag bo bly in jou lewe. Maar vir daai vlag om bo te bly in jou lewe beteken, Here, ek gee 'n tree terug uit myself uit, vorentoe onder u naam. En dis hoe het lyk as ek 'n vaandel ontplooi. Ons moet leer om ons nuwejaarsfokus te verander van seën na rig. Here, sal u my asseblief seën in hierdie jaar, teenoor, Here, rig u my in hierdie jaar. Groot verskil. Is 'n groot verskil. Want wanneer ek sê, Here, rig u my, dan sit nie meer ek nie, maar u. Stuur u my, lei u my, die psalmdigter sê in 'n ander gedeelte, Here, beproef die pad waarop ek loop en kyk of ek op die regte weg is. Ondersoek u my weg, Here, om seker te maak. Die Spreuke sê, die mens beplan sy lewe, maar God bepaal die eindeinde. So, hoekom nie jou plan en God se plan by mekaar uitbring en sê, Here, kom ek hou net u naam bo, kom ek dra net u vaandel, kom ek dra net u getuienis, kom ek dra net u belydenis, kom ek laat dit net gebeur, want Here, as my hande op u vaandel is, het ek nie 'n wapen in my hand nie, dan is ek afhanklik van die rondom my, om my te beskerm. So Here, as my hande u vaandel hou vas, is ek kwesbaar, maar beskerm u my asseblief. Want rondom 'n vaandeldraer, is daar 'n army, wat sorg, dat hy vlag bo bly. So wanneer ek 2026 moet in, dan doe ek dit met 'n vlag in my hand. Want ek weet God sal my beskerm. En ek weet God sal my dra, en ek weet God sal my reg ophou. En ek kan jou nou beloof, dit gaan nie alles lekker wees nie. Dit gaan nie. Ek wens ek kon jou dit spaar. Dit gaan nie noodwendig maklik wees en plain sailing wees nie. Dit gaan nie. Want dis nie die lewe nie. Maar jy dien 'n lewende God, wat saam met jou in hierdie stryd is. Maar sien, om die jaar die Here sin te maak, beteken dat ek in my eie lewe moet kom en sê, Here, nie meer ek nie, maar u. Nie meer ek nie, maar u. Tel u my op, rig u my, stuur u my, waar u wil hê ek moet wees. Want sien, 'n nuwe jaar het nog nooit met selfvertroue begin nie, maar met Gods vertroue.
Ek weet, ek speel nou 'n bietjie daar met die woorde. Daar's 'n moviese verskil tussen selfvertroue en godsvertroue. Want iemand wat godsvertroue het, sê, Here, ek vertrou net op U. Ek gaan nie my pere opsaal om self die oorlog te maak nie. Ek gaan saam met U oorlog maak. Want ek wil onder U beskerming leef, Here. Onder U leiding leef. Want ek wil in U wil vir my lewe wandel, ook in hierdie jaar wat voorlê. Maar vir dit, Here, moet ek van myself vergeet en U vertrou. En die Bybel is vol voorbeelde van mense wat van hulle self vergeet het en God begin vertrou het. Gaan lees maar Hebreërs 11. En Noag wat in 'n woestyn 'n skip bou. 'n Dawid wat met 'n slingervel 'n reus tegemoet stap. 'n Petrus wat begin preek en getuig van wie God is na die uitstorting van die Heilige Gees. En 'n Paulus wat die wêreld verander met die evangelie. Want hulle het God vertrou. Hierdie jaar lê soos 'n massiewe vraagteken voor ons. Maar ons neem vanaand 'n keuse. Ons neem vanaand 'n keuse hoe ons ingesteldheid gaan wees. Gaan dit oor seën my, of rig my? Want weet julle wat is die logiese gevolg van Here rig my? Seën volg dit. Want die Here sê in sy woord, soek my wil en my koninkryk, en al die goed wat jy na smag, sal jou toegevoeg word. Maar dan moet my koninkryk primêr in jou lewe wees. Want wanneer my koninkryk primêr in jou lewe is 'n klomp dinge wat nie meer saak maak nie, en dan kom jy agter, die lewe draai eintlik om my. Jou God, wat 'n plan en 'n droom vir jou het, hier waar ek jou geplaas het, met 'n rol en 'n roeping, wat jy moet uitleef. So hoe lyk jou plan vir 2026? Ons het nie 'n plan nie, want ons weet nie wat vir ons wag nie. Ons kan nie 'n plan hê nie. Maar die Here wat ons aanbid, het klaar gesien. So ons kan net vertrou. Maar ons moet dit minder lees in die Bybel. Kyk, ons lees lekker Bybel, ons lees dit, graag. Want is mooi woordjies, is mooi om die goed te hoor, is lekker om het te hoor. Maar lees help niks, as jy dit begin doen, en glo nie. Hy help het niks. Ons moet die goed lewe gee. Ons moet dit sigbaar maak.
aan die gang kom, in beweging kom. En dieselfde ywer en passie waarin ek die lewe najaag, ook God begin najaag. Meer bid. Maar wanneer ons daar bid, moet ons eintlik langer stil bly. Met baie van ons gebede is 'n klomp verbale diarree oor Here, myne. Ons kry nie tyd om partykeer te luister wat God vir my wil sê nie. Want ek bid met die bakkiesleutel in die hand. Want ek is eintlik al op pad. Ek sê nie, dit is sleg om te bid met die bakkiesleutel in die hand nie. Maar sit hom net 5 minute langer neer. Spandeer net daai 5 minute meer met jou Here. Want is immers hy wat die wingerd laat groei. Sê ek. Ons almal moet maar in die lewe begin leer dat die lewe draai nie om my nie. Want die Here het nie een van die disippels se gemak in ag geneem toe hy hulle geroep het nie. Hy het hulle nie oorgesien omdat die omstandighede te moeilik is. Hy het hulle gewaarsku. En gesê, wil julle nie eerder omdraai en op jou eie aangaan nie. Want dit hou agter my aan, gaan dit nie maklik wees nie. Daar is 'n Engelse gospelliedjie wat bietjie ook op hierdie psalm geskoei is. Dan sê hulle, in heavenly armor we enter the land, but the battle belongs to the Lord. Maar eintlik is die oorlog lankal verby. Daar is hy klaar gewen. God roep jou om in die oorwinning wat reeds behaal het, te gaan leef. Die goed wat ons as mislukking in die lewe sien, kan nie naasten by uitkom by die oorwinning wat Christus vir ons behaal het. Dit troef alles. 2026 is op Golgotha reeds oorwin. Jy moet net saamgaan. Dis reeds gedoen. En dis hoekom ons vol vertroue vanaand kan sê, Anno Domini. Ook hierdie is die jaar van ons Here. Kyk op, kyk
anders sien God en leef in sy oorwinning. Ek gaan vra dat ons almal sal staan en dat ons saam die geloofsbelijdenis sal sê, daarna kan u weer u plekke inneem. Sê dit hardop saam met my. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kan maar weer plekke inneem. Anno Domini, die Here se jaar. Anno Domini, die jare tel sy naam, nie net op kalenders nie, maar diep in ons bestaan. Elke dag 'n geskenk uit die Vader se hand, elke oomblik gebore in God se plan. Hierdie jaar maak ons die Here se jaar, nie met woorde nie, maar met ons lewe wil ons dit verklaar. In vreugde en trane, in stilte en lied erken ons, Christus is koning oor al die tyd. Hy stap voor ons uit deur seisoene en dae, deur lig, deur skadu, deur vrae en antwoorde saam. Wat was, lê agter, wat kom, rus in God se sorg. Want hy hou die sleutel van vandag en môre. Anno Domini, nie net 'n datum of 'n teken, maar 'n belydenis wat deur ons harte breek en ook genees. Hierdie jaar, Here, lê ons voor U neer, ons tyd, ons planne, ons hoop en ons seer. Want elke nuwe jaar fluister stil en sag, ons leef, ons beweeg, ons is in U mag. Here, in hierdie aand is dit ook ons gebed. Ons wil hierdie jaar voor U neerlê, o Heer, ons tyd, ons planne, ons hoop en ons eer. Want Here, ons wil leef, ons wil beweeg en ons wil in U mag wees. Dankie Here, dat U ons ook hierin wil kom ontmoet. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.